Goeiemiddag, mense. Ja, as kyk, as 'n mens 'n nuwe besigheid begin, is jy mos nou maar altyd bevrees en beangs, gaan dit werk, gaan ek dit reg kry? Veral soos in my geval waar jy nou in digitale bemarking ingaan en jy het jou hele lewe lank as 'n expat gewerk, gaan ek dit ooit reg kry? Al daai vrese en angste is daar. Maar ek dink dis waar die Legacy Builder program in 'n klas van sy eie sit. Om mee te begin is daar 'n DGC community gebaseer in Amerika waar almal wat deel is van die program is 'n deel van hierdie community. Hulle vergader weekliks. Dan kan jy nou jou vrae vra en jou probleme stel en ook bietjie opleiding kry. So daai gemeenskap het meer as 57 000 mense in. Dan het hulle in Suid-Afrika het ons die A-span begin. Die A-span is nou vir die Afrikaanse groep mense. Dis 7.500 mense. Elke Maandag aand kom hulle bymekaar dieselfde, dan is daar nou 'n oriëntering en 'n bietjie opleiding en jy luister na testimonials van ander mense. So jy is sommer heel gemotiveerd daarna. En dan Woensdag aande is daar oriëntering vir nuwe mense om hulle te help besluit, is hierdie vir hulle of nie. So dis 'n baie baie opgewonde groep mense en dan ook as jy enige tegniese probleme het, is dit die plek om te vra. Hulle sal jou dadelik help met die regte mense wat jou probleem kan uitsorteer. En vir my is dit dit wat Legacy Builder in 'n klas van sy eie gesit het. So as jy hierdie pad saam met my wil stap, in my bio is my e-mailadres, stuur vir my e-mail of onder is my WhatsApp nommer, stuur vir my 'n WhatsApp.